Dit is 28 Junie 2020 en baie welkom in Kruin se eredienst. Dankie dat ek in jou sitkamer met jou en jou gesin kan gesels. Dalk is jy alleen, maar omdat die Here by ons is, is ons nie alleen nie. In die Gees is ons allemaal saam, een groot familie. Oor die wereld heen is ons sy kinders en het Jesus vir ons gesê, as twee of drie in my naam saam is, is ek in hulle midde. Deur die Heilige Gees is hy by ons allemaal, woon hy in ons harte, vul hy ons met hoop en kracht en moed. En vandag gaan ons saam gesels oor een baie belangrike vraag. Vraag waaroor ek persoonlik al baie gedink het, baie gewonder het, en ek is seker jy ook. Wat is die waarom en die waarvoor van ons leven? Waarom lewe ek en waarvoor lewe ek? En jy? En ons gaan kers opsteek by mense wat baie gewonder het oor die sake, baie gedink het daaroor. En uiteindelik antwoorde, sinvolle antwoorde hierop gekry het. En in die naam van Heer die Heer wat oral teenwoordig is, ook op hierdie oomblik by jou is, genade vir jou en vrede van God ons Vader en Jesus Christus die Heere deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons begin vandag deur te gaan lees uit hierdie wonderlike boek, die Prediker. Hierdie boek waarin hy wonder oor waarom so jaag? Wat is die sin van dit alles? Kom ons gaan leer by hierdie, ja, een van die wysste manne wat ooit geleef het. En ons maak die Bybel oop by Prediker hoofstuk 2. Prediker 2, in hierdie wêreld bevredig niks nie. Ek het by myself gedink, laat ek my oorgee aan plesier, laat ek die lewe geniet, maar ook dit het niks opgelewer nie. Van lag moes ek sê, dis sinloos, en van plesier, wat bring dit? Ek het gewonder wat sal gebeur as ek my aan wyn oorgee, maar toch nog op soek bly na wysheid. As ek soos 'n dwaas leef, tot ek vastgestel het wat die beste is waarmee mens om sy lewe lang in hierdie wêreld besig kan hou. Ek het groot ondernemings aangepak. Ek het vir my huise gebou en wingerde geplant. Ek het vir my tuine en parke aangelê en allerhande soorte vrugtebome daarin geplant. Ek het vir my damme gemaak om die lappe jong bome nat te lei. Ek het slawe en slavinne aangeskaf. Ek het baie beeste en kleinvee gehad, meer as almal voor my in Jerusalem. Ek het vir my silwer en goud opgegaar wat ek gekry het van konings en provinsies. Ek het vir my sangers en sangeresse gewerf, talle mooie meisies met wie ek die lewe kon geniet. Ek was magtiger en ryker as almal voor my in Jerusalem. My wysheid het my goed te pas gekom. Alles wat ek begeer het, het ek my veroorloof. Ek het my geen plesier ontseen nie. Alles waarmee ek my besig hou het, het my plesier verskaf. Dit was my beloning vir al my inspanning. Maar toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig hou het, het ek gesien dat alles niks was. 'N gejaag na wind. En hierdie wêreld bevredig niks. Kom ons bid saam. Here, ons kan die woord nie op ons eie verstaan nie. U alleen kan dit vir ons duidelik maak. Kom asseblief deur die Heilige Gees. En kom praat met elkeen van ons, diep in ons harte. In Jesus se naam. Amen. Ek is seker ons allemaal kan ons met die Prediker vereenselwig. Dit wat hy gedoen het, het baie van ons ook probeer. Gedink, dit is 'n manier om sin in die lewe te kry. Ons oor te gee aan plesier, aan drank, aan onmiddellike bevrediging van ons behoeftes. Aan harder werk. Groot projekte, nuwe besigheid begin, dag en nag werk, oor jare heen. En dan as ons terugkyk vir ons geluk, ons sit met 'n handvol wind, 'n handvol vere, ons het eintlik niks bereik nie. Waarheen is ons eintlik op pad? Ons het dalk sukses behaal, maar sukses is nie noodwendig gelyk aan sinvolle lewe of betekenisvolle lewe. En dit het baie van ons ook al telke male ervaar. Dalk tot ons groot ontnugtering. Jy sal daar sit met 'n reuse huis, 'n groot salaris, maar hy is leeg.
Want langs die pad het jy jou geliefdes verloor. Baie van ons, vooral in hierdie grendeltyd, voorstel met die vraag, wat is die sin en betekenis van ons lewens? Professor Hugh Moore het van die Universiteit van Illinois in Amerika het 'n brief geskryf van 250 van die bekendste mense op aarde, baie bekende wetenskaplike skrywers, met net een vraag, wat is die betekenis van die lewe? Die skokkende is, nie een van hulle het 'n antwoord gehad nie. Party het reg het gesê, ons raai maar nie. Ander het gesê, ek het maar vir myself een of ander doel geformuleer. Party was eerlik genoeg om net te sê, ek het nie 'n idee nie. Ek het nie 'n idee nie. Waarom is ons hier? Waarvoor lewe ek en jy? Die boek Prediker het soveel skynbare teenstrydighede, soos die lewe self. Die een oomblik sê die prediker, ek het al hierdie dinge gedoen en soveel bereik en soveel plesier gehad. En tog was die lewe gejaag na niks, na wind. Die volgende oomblik sal hy sê, die lewe was vir my net bitter. Niks wat ek gedoen het, het goed afgeloop nie. Ek het die lewe gehaat. Misschien voel jy ook so, vooral as jy dalk in hierdie tyd afgelees by die werk. Skielik nie kan doen waarvoor jy so passievol en lief is nie. As jy by die huis moet sit. Of as jy baie alleen is, afgesonderd voel. Hierdie afgelope week is daar oor die radio en op televisie baie aandag gegee aan mense se mental state. Hoe gaan dit met jou emosioneel? Hoe gaan dit geestelik met jou? Waaroor dink en wonder jy? En as jy wonder oor die sin van jou lewe, ek het ook al baie daaroor gewonder. En ek het ook al deur swaar tye en swaar oomblikke in my lewe gegaan. Ook in hierdie afgelope week. En daar is veral vier dinge wat my baie help om sin en betekenis in die lewe te ontdek. Hoe my geloof my help. Die eerste daarvan is, die lewe is 'n geskenk. Die tweede is, die lewe is aan my gegee en toevertrou. Die derde is, die lewe is 'n toets. En die vierde is, die lewe is 'n roeping. Kom ons kyk kortliks na hierdie vier sake. Die eerste is, die lewe is 'n geskenk. My seun het onlangs my gesê, toe hy sy dogtertjie vir die eerste keer vashou, daai klein lyfie in sy arms vashou, het hy net gevoel dat sy lewe weer nuwe sin en betekenis gekry. En elke keer as hy haar vashou en sy lag en hy in haar oë kyk, dan wel die vreugde in sy hart op. Miskien is dit ander ervarings wat jy het. Elke hondjie waarmee jy in die aand in die bed klim, wat jou nek aan jou nek lek voordat jy in die slaap raak. Dalk is dit sommer net die skoonheid van die natuur. Om 'n toldolfyn te sien, hoe dit hy keer op keer uit die see uitspring. 'N orka met sy groot krag en hoe dit hulle in spanne saam jag. As jy daar kyk na 'n byevretertjie en sy helder kleure. Of jy sommer net na jou duim sit en kyk en dink hoe besonder en uniek en spesiaal het God vir jou gemaak. Daar is nie nog so 'n duim in die ganse wêreld nie. Jy is so uniek soos jou duim afdruk. Die lewe is 'n geskenk. So kosbaar dat Abraham Lincoln, president van Amerika, gesê het, dis ondenkbaar dat die mens net vir 'n dag gemaak is. God het ons vir die ewigheid geskep. Jou lewe is waardevol. En Jesus van Nasaret was die groot prediker wat gekom het om te sê, nie ons sterf nie maar net soos die diere, soos die prediker gedink of gesê of gegloed. Hy gee vir ons die ewige lewe. Ons lewe het 'n baie dieper betekenis, het baie dieper sin en waarde. Hy gee ons lewe, ewige lewe, bruisende lewe, lewe wat
vol betekenis en betekenismoontlikhede is. God gee dit aan mij, maar hy vra ook van mij om een betekenisvolle leven te lei, tot eer en verheerliking van zijn naam. Die leven is een geskenk. Ek en jy het nie besluit om self gebore te word. God het jou en my kunstig aan mekaar geweef in die skoot van ons moeder. En hy dink jou leven is die moeite werd. Ons het het laas onder gehoor, jy is nie niks werd nie, God het jou gemaakt as koning en priester en profeet. Ons is geroep om Godse goedheid te verkondig, sy onverdiende guns, die wonderbare lig, want hy het ons uit die duisternis uitgeroep. Ons leven is geskenk en ons moet het waardeer en ons moet elke dag vir die Here dankie sê en nadink oor die ewige lewe, oor ons ewige bestemming. Die prachtige boeken oor die kronieke van Narnia wat C.S. Lewis vir kinders geskryf het, om iets van ons geestelike reis en avontuur te vertel, hoe ons kinders van God word, as sy kinders leef, en hoe ons as strijders in sy koninkryk moet optree, kom hy by die heel laaste verhaal. En dan sê hy, vir hierdie kinders was dit die einde van die story. Maar as hulle deur die dood instap in die ewige lewe, is dit eintlik die begin van 'n nuwe verhaal, waarin elke hoofstuk beter is as die vorige. Die groot story wat begin. So het Rick Warren gesê, die dag as jy sterf, is dit eintlik jou geboortedag. Die geboortedag, saam met God, as jy hier die kroon van heerlikheid uit die Vaderse hand ontvang. Uit genade alleen. Maar hy gee dit vir jou en hy gee dit vir my. Ontvang dit in die geloof. Die tweede belangrike saak, wat die Here vir ons op ons hart wil kom druk is, die lewe is 'n mosie van vertroue wat die Here in ons stel. Hy het eintlik die hele skepping aan ons toe vertrou. Hy het aan jou en my soveel gegee, talente, gawes, vermoëns. Nie maar om te streef om suksesvol en beter as ander te wees. Of soos Rick Warren sê, om God in te span vir ons eie selfaktualisering. Nee. Om te vraag, Here, hoe kan ek dien? Hoe kan my lewe waarde hê in u oë? Want ek en jy kan nie self bepaal wat daar die waarde is nie. Kom, ons gebruik 'n voorbeeld om dit net eenvoudig te illustreer. As jy deel is van 'n span en jy is ingenieur en jy ontwerp die helikopter, gaan die helikopter nie vir jou vertel wat sy doel is nie. Jy is die skepper, jy is die een wat besluit. As dit 'n gevegshelikopter is, gaan jy hom toerus met baie goeie aanvalswapens en vermoë om vinnig weg te kom, en daar koelvaste glas. As dit helikopter is wat gaan gebruik word vir seerreding, dan gaan hy heeltemal anders lyk, maar jy gaan dit bepaal. Dan gaan jy sy toerusting so maak, dat hy daar die stormwinde kan hanteer, en dat hy mense uit die stormsee kan oppik, om lewens te red. As jy wil weet wat die sin en doel van jou lewe is, gaan vra jou maker, hy wat jou ontwerp het, wat vir jou sekere talente en gawes gegee het, baie besondere gawes, so dat jy in sy koninkryk en in sy kerk diensbaar kan wees. God dink nie, jy is niks werd. God dink jy is spesiaal, uniek, onvervangbaar. En hy vertrou soveel dinge aan jou toe. Jy is een rentmeester, alles wat ons het, ons gezondheid, ons energie, ons levenskracht, ons wysheid, ons kennis. Alles kom aan die Here se hand. Ja, ook ons besittings, ons bates, ons geld. God het dit aan ons toevertrou, gegee sodat ons dit kan geniet, ja. Maar ook sodat ons mededeelsam kan wees en offers kan bring van mededeelsamheid, sodat ons in sy koninkryk vir ander 'n verskil kan maak. Geloof help ons, dat ons lewe sinvol kan wees, omdat die lewe geskenk is, en omdat die Here vir ons sê, ek het baie aan jou te vertrou. Die lewe is een geskenk. Die lewe is een mosie van vertroue, wat die Here in jou en my stel. Maar,
Dit is nie altyd so maklik om te vat nie. Die lewe is ook 'n voortdurende toets. Moenie dink as jy klaar is met skool, jy is klaar met toetse nie. Die hele lewe, van vroeg tot laat, word ek en jy getoets. Ons geloof word getoets. Die egtheid en die suiwerheid van ons geloof word getoets. En dit is verskriklik belangrik. Petrus sê in sy pragtige brief, dat ons deur die opstanding van die Here Jesus Christus nuwe hoop het. God die Vader het vir ons hierdie nuwe hoop gegee. Die hoop op 'n erfenis wat in die hemel vir ons bewaar word. Maar op weg soontoe gaan ons deur baie beproewinge gaan. Dis nodig, sê hy, dat ons 'n kort tydjie deur allerlei beproewinge sal gaan. Toe die Here na Gideon toe kom, het hy vir hom gesê: "Die Here is by jou, dapper held." Sy reaksie was: "As die Here dan by ons is, hoekom gaan dit so swaar met ons? Hoekom loop dinge in ons land so verkeerd?" En ek dink dit is baie van ons reaksie. Maar wie het gesê die lewe gaan altyd maklik wees? Wie het gesê dit gaan klein seiling wees? Jesus het nie so gesê nie. Hy het gesê jy gaan jou kruis opneem en my volg. Gelukkig is julle, want julle gaan vervolg word. Gelukkig is julle as julle bly is oor vervolging en swaar kry. Paulus sê ons moet bly wees oor beproewing, want dit bring geloof en hoop en liefde in ons hart en in ons lewens. En as ons kyk na die groot kinders van God, die heiliges oor die geskiedenis, mense soos Elia en Jeremia en Job, dan sien ons hoe hulle ook deur hierdie toetse van die lewe gegaan het. Elia is 'n man wat op 'n hoogtepunt is van sy bediening. Van die grootste wonderwerke ooit het hy beleef, toe God vuur uit die hemel gegee het. En voor die oë van die ganse Israel is dit duidelik, hy is die lewende God. En Baal beteken eintlik niks. En hierdie 700 Baalpriesters word oorwin. En dan vlug hy vir sy lewe. Hy vlug voor koning Agab en koningin Jezebel. En dan gaan hy onder 'n besembos. En hy wens dat hy kan doodgaan. En hy sê vir die Here, ek sal liever sterf. Ek kan nie meer nie. Het jy al so gevoel? In die afgelope tyd het die hoofparty mense selfmoord gepleeg. Vir party word dit net oorweldigend. Hulle sien nie meer lig nie. Hulle sien nie meer hoop nie. Hulle sien nie meer 'n toekoms nie. Elia het ook so gevoel. En op daardie dag het die Here sy boodskapper gestuur. 'N engel uit die hemel wat vir hom hemelse padkos gebring het. Maar die van die hemelse chef, 'n roosterkoek, wat vir hom krag sou gee vir sy 40 dae marathon wat sy voor lê. En vir 'n wonderlike ontmoeting met God, wanneer hy God ontmoet nie met die krag van 'n storm en 'n aardbewing nie, maar in die sagte fluistering van die wind, sien hy die heerlikheid van God. En gee die Here van die taak om ook sy opvolger te gaan salf en 'n nuwe koning te gaan salf. Jeremia, hierdie man van God wat geworstel het met God en vir die volk die sware boodskap moes oordra dat hulle in ballingskap sal gaan, word hy deur die priester Pasger in 'n blok vasgesit, word hy later in 'n modderput gegooi. En bid hy. En hy sê baie, baie ontsteld en onstig. En sê vir die Here, dit sou beter gewees het as ek nooit gebore sou wees. Waarom moet ek net lyding en swaar kry sien? En Job, hierdie man van God, dat die Here sê, kyk na al die mensepare, kyk na my kind Job, en hoe vroom en opreg hy leef. En dan sê die Satan, ja, maar kyk net hoe baie het hy hom geseën. Kyk net hoe ryk en welvarend is hy. Kyk sy groot gesin. Kyk sy gesonde liggaam. Dan sê die Here uiteindelik, jy kan alles van hom wegneem, maar net nie sy lewe nie. En dan word Job in hierdie geweldige toets onderwerp. En Job worstel met die Here. Hy sê vir die Here, ag Here, wat is die mens dat jy soveel van hom maak? Wat is die mens?
dat die oomlik vir oomlik hom beproef, dag na dag, dit vir hom moeilik maak. Wil jy nie van my wegkyk, en my net een oomlik hee, laat asem skep nie, gaan lees maar Job 7. En hy sê, my hele lewe is zwaar, ek voel soos 'n slaaf, wat my net hunker na een klein bykie koelte, soos 'n dagloner wat nie kan wag vir die aand, wanneer hy sy betaling ontvang. Ja, die lewe is soms zwaar, die lewe is soms geweldig moeilik. Lewe en dood plaas ons as gelowiges op 'n plek waar ons baie dikwels baie uitgelewer en broos voel. En dis in sulke oomblikke wat mense ons nie veel kan help nie. Ja, ons kan luister na mekaar, ons kan bid vir mekaar, ons kan mekaar bemoedig, ons kan ons harte uitpraat onder mekaar, medikasie en ander dinge kan ons soms help, maar ten diepste moet ek my antwoorde by God vind. Hy alleen kan vir my sê, wat is die sin en betekenis van my lewe? Hy kan my dra deur hierdie toetse, en daar is nie altyd so reguit lyn te trek tussen sonde en bepaalde siekte nie. Hoekom het my ma nou kanker gekry, of my vrou Alzheimer gekry? Waarom is my kind van my weggeneem? Ons kry nie altyd die antwoorde op hierdie vrae nie. In elk geval hier op aarde nie. Maar soms besef ons, daar was 'n rede. Die Here het my deur hierdie baie moeilike swaarheid geneem, sodat hy my karakter kon vorm. Paulus sê dit in 2 Korintiërs 1. God het ons deur soveel moeilikhede gebring, sodat ons kon leer om nie op onsself te vertrou nie, maar op hom alleen. Moet nooit dink dat lyding net sinneloos is nie, want dan het ons nie krag en moed om daarteen te beklein nie. Viktor Frankl het in die konsentrasiekamp beland as 'n jong professor in psigiatrie en in neurologie. En hy moes vir jare as 'n handarbeider werk in die sneeu, in die ysige koue, en hy was nie baie sterk van postuur. Daar sê, het hy gesien wat geloof in mense se lewens beteken. Hoe dit hulle help. Ja, sê, ons het die realiteit van menswees ontdek. Ons het die werklikheid gesien. Mense het gaskamers gebou. Ons het die donker kant gesien. Maar ons het ook mense gesien wat regop in daardie gaskamers ingestap het. Met die Shema Israel of die Onse Vader op hulle lip. Mense wat moedig kon leef en kon sterf. En wat raad gee hy as 'n sielkundige vir ons? Hy sê, in daardie konsentrasiekampe het hulle gesien, 'n mens kan van alles beroof word, hulle kan jou klere wegneem, jou hare afskeer, vir jou net 'n nommer opsit, vir jou akelige, vuil klere laat dra. Jy word die vreeslikste dinge onderwerp. Maar hulle kan hierdie een vryheid van jou wegvat nie, die vryheid om jou eie gesindheid te bepaal en jou eie weg te kies. Geloof maak al die verskil. Geloof help ons om hoopvol te bly. En dan vertel hy die wonderlike verhaal van 'n jong seun. Sy van was Lam. Jerry Lam. En hy sê, hy het hom ontmoet toe hy as 17-jarige 'n ongeluk, 'n duikongeluk gehad het en van die nek af ondertoe verlam is. En toe hy met hom gesels, toe sê die jongman vir hom, my lewe loop oor van betekenis en sin. My lewe het baie groot waarde en deur hierdie ongeluk is my lewe gevorm en kon ek so baie ander mense help, vir so baie ander mense iets beteken, vir hulle hoop gee en moed gee. En sonder hierdie krisis sou ek nooit so gegroei het nie. Miskien kyk jy vandag terug op jou lewe en besef, as dit nie was vir die swaar kry in jou lewe nie, as dit nie was vir verliese wat jy gely het, baie groot hartseer, sou jy ook nie vandag die mens gewees het wie jy is nie. Daardeur kom bou die Here
sterk karakter kom louter uit ons geloof en ons mens wees. Maar in die vierde plek wil die Heere ons bewust maak van ons roeping. Ons het het laatst week ook gehoor, die Heere het ons geroep uit die duisternis na sy wonderbare lig, om ander te roep uit die duisternis, om vir ander te sê, verstaan niet wat hier die wonderbare lig in jou leven kan betekenen. In sy lig sien ons die lig, dan leer ons regtig wat die betekenis van die lewe is. 2 Korintiërs sê Paulus vir ons, dat die lig van Christus ons harte kom verlig, en na die donker kom wegvat. Die donker van een sinloze lewe, soos in Efesiërs 4 sê. Julle is gered uit hierdie oorgeleverde sinloze bestaan. Julle ouders was heidene, hulle het nie geweet wat is reg of verkeerd nie. Elke een het sy eie reëls gemaak, amper soos in vandaagse wereld. Maar nou het God aan julle kom verskyn. Christus het julle verlos en die Gees woon in julle en hy wys vir julle wat die regte ding is om te doen en hoe God wil hê dat julle as manne en vroue in hierdie lewe moet leef, in julle huwelike, in julle werk, as werkgevers teenoor die werknemers en as werknemers teenoor julle werkgevers. En die groot reël wat hy vir ons kom leer is lewe tot eer en verheerliking van God. Dan is jou lewe nie sinloos nie. Dan is dit nie waardeloos nie, of jy een huisbediende is, of jy bezig is om maskers te maak om aan die lewe te bly, of jy dalk skielik een groot duik gevat het in jou finansies. Jou lewe is nie waardeloos nie, jou lewe het geweldige betekenis, want jy is Godse kind, en hy het jou geroep, om in hierdie wereld so te leef, dat jy vir die wereld kan wys, dat liefde haat oorwin. Hulle kyk wat jy maak, as jy swaar kry, as jy beproef word, hoe jy hierdie toetse van die lewe deurstaan, hoe jy na die lewe kyk en het sien as een emosie van vertroue wat God in ons stel, en as een geskenk wat hy gegee het, en dat jou lewe waarde het, betekenis het. Daarom kon Martin Luther sê, dat selfs een meisiekie wat elke dag verantwoordelik is om die koeie te melk in die huis, hierdie meisie se lewe het groot waarde in Godse oë. Dis nie wat groot dinge ons regkry vermag nie, maar dat ons klein dingetjies met groot liefde sal doen, soos Moeder Teresa gesê. In Filippense 2 lees ons, dat ons die troos in Christus ondervind het, dat ons die Vader se liefde ervaar het, en dat ons die innige meegevoel en meeleving van die Heilige Gees in ons leven beleef. Daarom kan ons roeping verval. Paulus in 1 Korintiërs 15, julle moet volhou op hierdie pad, wees onwankelbaar, wees sterk, wees altyd oorvloedig in die werk van die Heere, omdat julle weet dat julle arbeid in die Heere nooit te vergeef sal wees. Die Heere wil vir ons elkeen vandag kom sê, as jy besef dat jou lewe geskenk in die hand van die Heere is, dat dit 'n emosie van vertroue is wat die Heere in jou stel, dat die lewe toets is en dat hy vir die krag gee om hierdie toets te weerstaan en te oorkom en te groei daardeur, en dat jy jou roeping as man, vrou, kind, senior burger in hierdie wêreld kan vervul deur sy krag en sy genade. Kan jy regtig sê, ek weet, my lewe is nie maar net gejaag na wind nie. Ek wil nie maar net suksesvol wees. Ek wil as 'n volgeling van Jesus 'n lewe lei van sin en betekenis. Kom ons bid saam. Here, so dankie dat U ons help deur baie moeilike tye, uitdagende tye, nie net vir ons en vir ons in ons land nie, maar vir die wêreld vandag. Dankie dat U ons as Christene help om 'n kruin te wees bo op 'n berg, sodat mense dit van ver af kan sien en hoop kan kry, 'n stad bo op 'n berg. Dat ons 'n ligdoring kan wees vir die wêreld, wat hoop bring vir mense. As hulle voel, ek kan nie meer nie, ek kan nie meer nie, ek sien nie meer kans. Kom vervul ons met die goddelike liefde. Kom seën ons, sodat ons U met groot oorgawe en dankbaarheid sal bly dien, dat ons sal volhard
soos wat U van ons verwag. En as ons onseker is, Here, gee dat ons in hierdie oomblik sal sê, Here, hier is ek. Ek wil al my twyfel een kant toe skuif en ek wil my vertroue in U stel as die lewende God wat vir my prysende, wonderlike lewe en oorvloed wil gee, sodat ek van nou af op 'n nuwe manier na God, na myself en na die wêreld kan kyk. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan nou luister na 'n pragtige lied van Philip en Lorian en kom ons sing hierdie lied saam met hulle. Kom ons verheerlik die Here en doen dit ook met ons gedagtes, ons gesindheid en ons optrede. Die hele dag, die hele week wat voor ons lê. God van vrede, God van lewe en bovenal. God oor my. God van gister, God van vandag, God oor die ewigheid bovenal. God oor my. O, God oor my. En die hemel straal van die magtigheid en my lewe spreek van die ware. Halleluja in die hemel, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Oh, halleluja. Van almag, God van krag, God oor die nasies en bovenal. God oor my. God van verlossing, God van genade, God van vergifnis en bovenal. God oor my. En die hemel straal van die machtigheid en my lewe steek van die ware. Halleluja in die hemel, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. Halleluja op die aarde, halleluja in my hart, vir ewig en ewig. O, halleluja. O, halleluja. O, halleluja. Halleluja. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Ons gaan luister na die seëngroet van die Here en daarna ook kyk na ons gemeente se uitnodiging sodat jy ook diensbaar kan wees en sodat jy kan weet vir wie om te kan bid in hierdie moeilike tye, en ja, sodat jy ook self kan sê, Here, hier is ek, ek stel my gawes tot U beskikking. Gaan leef 'n sinvolle lewe tot eer van die Here. Ontvang sy seën. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en jou vrede gee. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn
en jou gebede verhoor. Amen. Mag jy een baie geseënde en mooie week hê. By Kruin wil ons help en is dit wonderlik om te sien hoe lidmate ook hierby inskakel. Baie dankie vir almal se donasies van kos, klere en kontant wat dit vir ons as gemeente moontlik maak om in hierdie tyd te help waar daar nood is. Indien jy nood beleef of van iemand weet, kontak gerus die kerkkantoor of een van die leraars sodat ons kan help waar dit nodig is. Ons is dankbaar vir die geleentheid om as gemeente in die kerkgebou by mekaar te kan kom, al is dit net vir 50 op 'n slag. Die behoefte hierna het so toegeneem dat ons in Julie maand voortgaan met die erediens in die kerkgebou op 'n sondagoggend om 9:00. Kontak gerus die kerkkantoor in die week om jou plek te bespreek. Wonder jy hoe om te cope in uitdagende tye? By Kruin wil ons jou help. John Wilkinson, 'n lidmaat en ook 'n kliniese sielkundige, praat die 8ste Julie om 10:30 die oggend oor die tema Nuwe uitdagings, hoe cope ek? Dit gaan 'n Zoom gesprek wees waarvan die link later beskikbaar gestel sal word. God se woord is die lig op ons pad en die lamp vir ons voete. As jy graag dieper wil delf en nuut wil ontdek, skakel gerus in by die Bybelskool wat donderdag op Zoom aangebied word. Stuur jou naam en nommer na die Kruin WhatsApp foon toe by 060-423-6970 om weekliks die Zoom-uitnodiging te ontvang, as ook ander geestelike boodskappe soos die handevat, stemboodskappe en eredienste. Ons bied Vrydag 3 Julie 'n lekker deerry ete by Kruin aan. Daar is 2 opsies vir die etes waaruit jy kan kies. Elke opsie is kos vir 4 persone. Opsie 1 is lasagne slaai en 'n broodjie teen R170 en opsie 2 is lasagne slaai 'n broodjie en ook malva pudding en vla teen R220. Bestelvorms kan by die kerkkantoor of op die nuusbrief gekry word. Bestellings moet voor Woensdag 1 Julie teen 4:00 by die kerkkantoor ingedien word en die kos kan vanaf 4:00 Vrydag afgehaal word. Neem 'n lekker af Vrydag van kos maak en laat ons jou bedien. Vir ons kollektes en dankoffers wil ons graag die praktiese reëling tref dat jy dit deur middel van SnapScan of EFT betalings kan doen. Ons hou die noodfonds apart van ons ander dankoffers en vra dat jy dit so sal spesifiseer by inbetalings. Die gewone dankoffers word gebruik vir die uitgawes wat die gemeente steeds in hierdie tyd moet aangaan en vra dat jy ook soos moontlik hiervoor sal bydra. Vir elkeen wat in die week wat kom verjaar, wil ons baie geluk sê. Mag jy bewus wees van God se nabyheid in jou lewe en mag hy jou nuwe lewensjaar seën.